Môre, môre dames, kom sit en alles. Het jy gehoor van die Banana Air brand ambassador story? Nee. Wat is dit? Het jy gehoor Barbie is gekies om op Banana Air se billboard advertensie te wees? Ekskuus? Wat van nou ouderdom? Niks nie. Rarig, jy is die jongste 50-something vrou wat ek ken. My ex het my gisteraand gebel om vir my te sê sy mis my glad nie. Oh, that means she misses you.